Ik heb het lekker gegeten. Ik zit juist in wonnen. Heb je even mijn recept? Wonnen. Toen Roof en Saar nog zulke chokkertjes was het ons allemaal leer. Het woelie de Gerrische verjaarsdag had ons hier geëet. En dan was ik altijd op Liefie sy toon getrapperd dat sy kan ophou met eet. Maar Nassie, wees kam. Toe maar Liefie, ek is ook nog een strijk aan het eet. Onthou jy, Chrissy? Hoe ons ons saam geëet het, feest gevier het. Nie eindelijk nie. Hoe's Mara so vreselijk stil van hom? Anna sê maar die hele middag alleen met hoofdpijn. Gaan het nou beter? Die weet maar sy hoofdpijn nou nie so makkelijk op nie, boetie. Maar sy man nou weer bietjie gaat lee. Oor de Longerie moet altijd gesê, dat Chrissie sy hoofdpijn is nes die 8 dae gereed. As hy eers begin, dan kry hy nie en toe. Onthou dan, Chrissie, nog. Moet ek nou op jou toon trap, Liefie? Eet, Liefie, lekker kos is daar om geëet te word. Dis hier die frikadelle wat so lekker is. Mens kan sommer proe, jy het weer een ekstrakje ingesit, hè, Anna? Is moeder wat het gemaakt het, tante? Dan Chrissie? Nee, moeder Gertruida. O, ek wil ook al sê. Dan Chrissie had ons nooit een hand vir kos maak nie. As dan Chrissie frikadelle gemaakt het, dan was het altijd sikke klein, harde, koel rondekies. Dis die klinkers wat ons in die boereoorlog op commando geëet het. Anna, het maak vir ma bietjie thee na die kamer stuur om die pil te drink. Mag het maar lee. Ek sal vir tante thee bring. Tante slaap ons in die buitenkamer, nee. Is ek wat in die buitenkamer slaap, Annetjie? Soster Chrissie het die stoepkamer vir Saar nodig, toe moes ek uit buitenkamer toe. Maar het lyk daarom of het lekker is om daar te slaap, dis so groot en koel. Maar toch Gertruida, met al die moorde en goede wat nou aan die gang is. Net gister nog wanneer lees ek in die korant van een man in Transvaal Iverster. Hy het ook so alleen in die buitenkamer gewoon en hy is mors dood geslaan. Moet een oester of een ding. Oma. Ek kry skoenhoene vrys as ouders so praat. Tant Liefie, ons moet liever nie vanavond oor sulke dinge praat. Wat van nog een frikadelletjie? Vat my enige koerant en lees self. Of die draadloos, die FMP. As jy hom aansit, dan hoor jy net moorde en moorde en goede. Maar sister Gertruida, ek het ons nie gesê, jy moet nie buitenkamer trek nie. Hier is twee achterkamers, jy kan ons een van hulle vat. As ek nou weer uit die buitenkamer uittrek, sal dit my laaste trek wees. Hoe bedoel, tante? Dan sal het wees as jy na my dood daaruit dra. Nee, wat nou is moeder dan te dramatisch. Hoe lyk het is allemaal klaar? Sal hem naast ons dank asseblief. Ja, dan dank ons maar. Ons dank u dat u ons met spijs en drank zo mindelijk gevoed het. Die naam stond wel. Amen. Gaan tint Gertruida rechtig in die buitenkamer slaap vannacht? Ja, my kind. Met die vensters en die deur waarwit op vir vastlig. Anna, wat jy moet met jou ma praat, waarom moet jy so moedswillig wees? Nee, sister Chrissie. Jy het my nou eenmaal uit die huis uitgejaag. En nou is het jou verantwoordelikheid as ek iets daarvoor kom. Ja, maar... Nou ja... Ek gaat maar slaan. Nacht, Alma. Slaap gerust, sister Chrissie. Slaap gerust. Ja dan. Ons op maar bakken. Kom ek vat omer gauw weg met die motor. Thank you.
met Max. Ik kan niet alleen daar buiten slapen. Er staan liefjes en bang maak stories wat je nou weer boven jou achter je bult dat zoekt. Maak de deur die lachen kom slaap. Het is maar die hele nacht leen bekommer. Ik weet niet hoe dank je moet ik slaap. Deze maar die een wakker snoot is wat je zal doen. Maak nou deur die lachen. Ik weet niet hoe je zo ongeërfd kan wees. Nou, ma. Hanna, je al voor jou ma koffie gevat? Ja, ma, was nou niet daar, sy slaap nog. Nou, kom, sê jy nie vir ma nie. Ma sit al die hele nacht hier voor die venster en wacht hou om te kyk of sy veilig is. Maar, dit was mos nie nodig, laat ma. Drink nou ma se koffie, dit was mos nie nodig, laat ma wakker bly nie. Jy vat weg, Hanna. Maar het nou so kop seer, maar kan nie koffie drink nie. Jy vir mama se lapie. Koffie sal goed wees vir ma se hoofpyn. Ma sit al die hele nacht al voor die venster wag hou. Hier is ma se lapie. Slaap nou oor ek hier, bring later vir ma een lekker koppie thee en ek hoofpyn. Ik dacht aan moeder het besluit om die tuinwerker uit te los. En nog langer teen hierdie gemors vaskyk. Nee, Hanna, so kan een mens nie leef nie. Al kry jou skoma oorval, hierdie spul gaat ek nou skoonmaak. Maar hoekom wacht moeder dan nie net tot Rudolf iemand kan gee om te help? Nie, moeder, kom as jy alleen so skoon. Dat sal ek seker moet wacht tot die laaste der dag. As Rudolf iemand het om te spaar, kan ek hom inval. Maar ek gaat so lang aan. So pad nou om naast hulle toe, wil moeder nie saamstap nie. Hanna, moet nou nie vir my staan in plan nie. Sê groet is verlief julle, ek stap namiddag een bykie oor na hulle toe. Morgen oom Naas, oom sit mos lekker hier onder die tree. Anna, morgen kind, hoe gaat het? Oom sit, ja. Ek skuif die stoeltjie maar so, al om die huis skuif ek om achter die koeltjie af. Soos een rechte arm blankheid. En hoe lyk het vanmorgen daar by julle? Nee, wat oom, dit gaan daarom nog. My ma en Rudolf se ma kom nie aldag ewe goed klaar so onder die een dak nie. Hulle is maar al twee hardkoppig en moedswillig ook. Ja, julle moet maar goed wees vir Alana. Sy mens oud word. Ons probeer, oom. Chrissy, sy julle lewe lang was sê, hy wees een soort mens. Het is oor die regering het sy baie dagen een bittere lewe het sy gelei. Die dag toe hy maaikies vlei van my koop, die dag toe seg hy, sê, nou sê eintlik los van Chrissy, want sy het om ons maar aan my leed, sy om voor die kop gegooi, sonder haar spoor te sager ons. En toe hy maaikies vlei koop die dag, sê hy, hy dank die Heere dat hy nou sy eie grond het en dat hy los is van Chrissy. Maar toe sê hy ook, Chrissy is een ongelukkige mens. Ons moet daar nooit met ons hart skerp oordeel. Dink ma mis ook, hoor hier een pa maar baie. Al sê sy dit nie. Ja. So amper een jaar wat hy dood is. Ek sê vir liefie, maar is amper een jaar wat Willie die Gerrie weg is en hier sit ek nog. Praat hom naast dan so. Ek behoort eintlik nie meer hier nie, Hanna. Jy naas. Om my nie sulke dinge sê nie. Jou daar door die venster.
Toen dacht ik, ik skink gauw een beetje koffie in. Pas naast haar nou. Hij is zomaar opgestaan en geloop dan. Ja, hij is weer baie verdrietig vanmorgen. Sommers zo skielik. Hoe kom je? Ach, mijn kind Annikie het met hom gepraat. Zij wil ons saamvat Johannesburg toe. Zij zei, wat soek ons nog hier op Sondagspoort? Ons hoort niet hier nie. Ons is maar net hier op Willie de Gerriese genade. Maar hoe kan zij zoiets zien? Ach, zij doen maar net haar best voor ons, Anna. Je weet haar ma, Willie de Katrina, was al wat ons gehad het op die hele wereld. Wacht, ik ga gauw van naast zoek, anders raak die verdrietigheid weer op zijn maag. Goeie, tante Anna. Goeie, Annetje. Je oma sê, jy wil hulle wegvatten van Sondagspoort. Ons sal ons baie beter wees as hulle by my en papa in Johannesburg kom bly, tante. Maar Annetje, jy kan hulle nie hier wegvatten. Nie. Maar hulle hoort ons nie hier op Sondagspoort nie. Hulle is net bywoners hier, tante, van het oom Rudolf se pa oupa uit sy grond uit het. Annetje, waar kom jy daarin om so iets te sê? Maar het is mos so, tante. Annetje. Vra vir jou opa, ander dag is hy beter vol. Vra vir hom hoe dit gekom het dat hulle hier bly. Toe, vra vir hom die waarheid. As jy beter weet is om sulke dinge te sê. Ek is heeltemal geskok om het te hoor. Papa, kom nou, ek het koffie ingeskink. Ek het net kom kyk of hier een paar mielietjes is wat die mens kon gepluk het. Ach, los nou die ou mielies. Wat sukkel jy so in die warm son? Net nou lê jy weer met jou been. Jy weet wat laat die dokter gesê het. Ek kan in sy piekie invlieg, hè, die dokter. Ach nee. Los nou die ou groentetuintjie. Toe kom, ons gaan koffie drink. So mooi jaar vir jaar. Tenminste, een paar sulke jare kon gehad het. Toe ons op Muitjies Vlei ons daar gewoon het. As so mens weer iets kon losgeboer het. Nou toe kom nou. Hier sit Annetje en Hanna nog met die koffie. Kom sit naast. Ja, Annetje het lekker beskuit ook gebring. Annetje, jy moet vir sy grys skryf om jou te kom haal. Jy kan nie langer hier. By ons kan jy bly nie. Jou lewe gaat verby. As oupa hulle nie saamkom, dan bly ek hier by oupa om julle op te pas. Dis al, ons praat ook nie eers weer daaroor nie. Annetje. Maar jy kan nie jou opa hulle saamvat na een plek toe waar hulle nie hoort nie. Maar hulle hoort ook nie op Sondagspoort nie. Hulle is niks anders as bywoners hier nie. Annetje. Jammer, opa. As ons nie op Sondagspoort behoort nie. Waar behoort ons dan? Nee, wacht, ek gaat my liefes vir ons warm koffie al. Met al die gepraatry het die koffie nou gestaat te koud word. Annetje, bring jy vir ouma die skinkbord, asseblief. Annetje, jy moet toch maar dink voor jy sulke dinge voor jou oupa sê, my kind. Hoekom moes oupa die plaas verkoop? Hoe dit gekom dat jy op Sondagspoort kom bly het? Jy steek iets vir my weg. My kind, toe oom Rolf se pa Maatjies Vlei by jou oupa gekoop het, het hy vir ons woonvergunning gegee hier tot ons dood toe. Dis al. Da's niks om weg te steek nie. Ja, maar mama was altyd so bitter daaroor, ouma. Sy het 'n paar maal dinge gesê, maar sy wou nooit vir my iets daaroor sê as ek haar daaroor vra nie. Jou ma het Amalie gevoel, jou oupa is nie reg behandel nie. Sy het gedink, as Olede om Gerrie gewoed, dan kon hy maar vir jou oupa gehelp het met bietjie geld, sodat hy nie Maatjies Vlei hoef te verkoop het nie. Ja, maar dan was mama mos reg as sy gedink het, oupa is oneerlik behandel. Ach, my kind, miskien is het maar beter so, soos dit gebeur het. Jou oupa sou toch nooit voorgekom het met die boerdery nie. Ons was te in die skat. Maar jy moet nooit weer so iets sê nie, hoor. Jy maak jou oupa baie seer as jy sulke dinge sê.
toe kom. Bring nou maar die skinkbord, dan gaan drink ons koffie. Heerlijkheid, morgen Taliefie. Morgen Annetjie. Morgen Annetjie. Morgen. Excuse dat ik soms over die kombuisdeur inspring. Die van Loof en Matthijs, waar val jy in die blote uit? Ach nee, dat ik was sommer op pad voorbij geweest van die dorp af, toe dacht ik, ik rui maar aan. Dalk het tante hulle iets van die dorp af nodig. Nee, nee, dankie Matthijs, ons het niks nodig nie. Al te mits wou iemand saamgery het. Jy het nie iets van die dorp af nodig nie, Annetjie? Nee, ek het niks nodig. Ek gaan net vir 'n kort rukkie. Ek gaan vir sulke heen en weerkies om vir my ma 'n paar goedjies op die dorp te koop. Het sal vreeslik lekker wees as jy miskien sou saamgery het. Nee, ek bly maar liewer hier. Ag, toe ry saam my kind. Ek kom jy tog bietjie uit. Jy sit so hier in die huis. Nee, ouma. Ek het te veel om te doen. Baie dankie Matthijs, maar ek sal nie saamgaan nie. Nee, ek. Dag maar net, ek. Ja, ek moet maar weer spring. Kyk, was dit die son al? Jylikheid, ja. Tot ziens, Taliefie. Tot ziens, Annetjie. Tot ziens, Matthijs. Tot ziens, Matthijs. Groete vir jou ma, hoor. Ach, die stomme. Wat zou toch als een zijkop omgaan? Nou, maar oma nog jij met samen om door te gaan. Hy kind, jy moet net so af en toe, net so bietjie vriendelik kyk na hom, net om hom bietjie te troos. Toe kom bring hy sy kind voor. Sal vreemd wees op die plaas sonder oorlede pa, oom mannetjie. Kan my nie sonder spoor voorstel sonder pa nie. Ja, Saar. Wat sal 'n mens nou ook sê? Ek weet hoe jy voel. Het is vreselik om eensaam te wees. Jy het nie altyd met 'n sigaret vir my. Oom, weet mos ek rook nie. Nee, ek dog maar. Die bloeddruk klop nou tot bokant my twee ore. 'N Sigaret is maar al wat sal help. Maar met ooma wag tot oom op sonder spoort is. Dalk het aan Getruide intussen begin rook. Dan kan oom by haar 'n sigaret bedel. Moenie met my oor Truitjie praat nie. Sy is nou vandag my suster. Maar my bloeddruk gaat sommer dubbeld op as ek dink ek gaan haar weer sien. Maar as ons in dieselfde bootjie oom. Sien ook nie uit daarna om my ma te sien nie. Daar sal 'n paar harde woorde tussen ons gepraat moet word. Ja, as mens net 'n sigaret het. Tante. Kyk wat 'n verrassing bring vir tante. Jy? Wat kom soek jy hier? Truitjie, my dierbare ou suster. Ek vra, wat soek jy hier? Sarah het so opgesien om die lang pad alleen aan te durf. Toe kon so wat sê dat ek moet saamry. Oom mannetjie, dis oom wat gevra het of oom kan saamkom vir die naweek. Toe oom hoor ek kom sonder spoor toe. Dis die bloeddruk wat my uit Bloemfontein het gedryf het, Truitjie. Ek kon dit nie verduur nie. Daardie klimaat is te warm vir my bloeddruk. Dis die wat ek my Lucies opgegee het. Jy het wat gedoen? Ek kon tog nie ander Lucies betaal in Bloemfontein as ek nie meer daar bly nie. En hoe weet ek hoe lank ek hier op Sondagspoort sal moet bly voordat ek weer gesond genoeg is om terug te gaan sien toe? Oom het gevra of oom kan saamkom vir die naweek. Ek haal so lank die portmentos uit. Ek gaan julle maar in. Kom, Saar, ons loop in voor ek iets begaan. Maar nou is daar nie iets waarmee ek kan help nie? Ag, ek sit net gou-gou die kos op, anders lê almal vandag honger. Nou het jy nog twee ekstra mense ook by. Toe maar, ek help jy met die groente. Saar, jy weet nie hoe bly ek is as jy terug is nie. Is baie alleen hier en moeilik. Toe maar, die troos kan ek jou gee. Ek gaan nie lank bly nie. En ek vat oom mannetjie met my saam. Ma het jou gepraat. Sy het gesê hoekom sy daar terugkom het. Nee, jy het mos gehoor vanoggend toe ek sê ek wil met haar praat, het sy skielik weer hoofpyn. Sy lê al die hele môre met die ellendige swart lappie oor die oë. En as daai hoofpyn eers gevat het, hou hy vir 'n paar dae. Haai, Hana, ek het gesê ek sou jou help met die vrugte slaai en daar verspeel ek my tyd daar in die buitekamer met die wegpakker. Ag, toe mamma, ons is nog besig om te spook met die vleis en die groente. Gee 'n bietjie vir my 'n mes aan asseblief. Tante, ek hoorde net dat ma tante uitgestuur het na die buitekamer om vir my plek te maak. Is dit waar? Sy wou eintlik
Sy gee nie om om in 'n ander kamer te slaap sodat jy weer jou ou kamer kan terugkry nie. Hanna, as dit nou nie was dat ek nie vrou Sarah in die verleentheid wil stel nie, dan sou ek jou prontheid gevra het waarom jy so lieg. Jy weet goed genoeg, ek is uitgesmyt. Maar wil tante vir my sê dit? Ach, Sarah, vergeet het, maak die saakie. Ek is eindelijk bly dat het so gebeur het. Dit is baie, baie stiller hier buiten as wat het in die huis is. Jy het, met permissie gesê, soos hy Matthys so gesê het, dit is eindelijk een malhuis hierdie. Ja, maar nogtans, tante, dit is nie so seer oor my gerief wat tante mis uitskuif nie. Dit is net oor ma. Dit is een lelike ding om te sê, maar maak en daarom rarig soms baie gemeen wees. Is dit van ma wat jy so praat, sissie? Hy ma, laat ma my skrik. Net op pad deur om bietjie water te soek vir my pil vir my hoofpyn, Hanna. Toch jammer dat jy nou weer met die hoofpyn les, is dit, Chrissie, nou dat jou enigste dochter by die huis is. Ek kry vir ma water. Ma moet vir my een hele paar pille drink, want daar is een hele paar dinge waarover ek en ma moet gesels. Sissie, is dit jy wat so praat met ma, na alles wat ma vir julle opgeoffer het? Hier is ma se water. En om te dink dat ma die bittere woorde moet hoor, en van ma se eie kind, en nogal voor vreemde mense. Kom ek wat ma se water vir ma kamer toe. Dankie aan ma sal self. O, denk aan het huis vir... Maar die hoofpijn is daarom al beter as sy alweer kan sing. Maar moeder, skaam vir moeder. Moeder, ek as ek al lelike dinge sê. Moeder, my maar moeder nie, Hanna. Jy weet ek ook nie daarvan nie. Nou weet ek, ek is 4 voet terug op Sondagspoort. Hoe hou mens dit hier uit? Word vir my al hoe lekkerder hier, Saar. Al hoe lekkerder. Ek wil nergens anders bly nie. Hanna, ek het gewonder... Mannetjie. O, is jy ook hier, Truitjie? Maar sê jy vir jou loop aantrek. En jy gaan skaamte nie. Hoe kan jy sommer so hier in jou nachtklere en dit hier in die kombuis loop trek vir jou aan? Maar jy maak of ek kaal is, ek het mos my pyjamas aan. Gaan trek aan 'n Japon. Ek het nie een nie. Ek sê vir oom Rudolfsen gaan aan. Hanna, kan hulle dan nie vir 'n mens 'n bekertjie water in die kamer bring nie? Hoe dink julle moet ek skeer? Maar daar is mos warm water in die badkamer, oom. En waar moet ek sit as ek in die badkamer moet skeer? Met daardie hoge speeltjie teen die muur? Of wil jy ek moet staan en skeer met die bloeddruk van my? Net nou val ek in die skeermes. Toe sê hulle moet vir my water bring. Toe maar oom, gee dit maar, ek sal dit ingooi. Jy behoort vir jou te skam. Ons is al bezig om recht te maak vir die middagete. Nou staan jy eers op. Maar dan is ek mos nog betyds as jylle dan nou nog bezig is om recht te maak. Ek wil nog sien hoe jy sal opkom as jy met so'n bloeddruk lê. Dis al jy behoorlik tot in my 2 niere klop vanmorgen. Ek is skoon stram. Hier sy oom. Dankie, Saar. Ek dog Hanna se skoonma sou teen die tyd een klompie van jou nikke uit jou het het, Truitjie. Maar jy is erger as ooit. Loop skeer en trek vir jou aan. Saar, hoe kom jy om nie in Bloemfontein laat bly nie? Nee, want hy het so mooi gevra, tante. En hy is aan tante se broer. Eie broer. Eie broer se voet. Maar moeder. Hy versondige mense siel in die afgrond in. Wat sikkel ek dan so vanmorgen? Giet ook bietjie vir my die skeer aan, my kind. Die teenswoordige naalde wat die Engelse maak het ook sulke klein oogies. En my sikkel jou malle verstand af om die draad deur die oog. So ja. Hier so, oma. Dankie, ek het hom klaar afgebuit. Ek het 'n brief van papa gekry. Annetjie, gaan loer toch of jou oupa nog slaap, my kind. Moenie ingaan die loer net. Hy slaap nog allemaal. Ja, ek het baie slechte nacht gehad. Ons het omtrent nie een oog op mekaar gehad. Wat het my keer, he? Ach, is ons maar altyd so. As opa hom bekommer, dan sikkel hy so met sy maag. Bekommer? Dis nog maar altyd oor jou, my kind. Opa sê, dis verkeerd dat jy hier by ons moet bly sit. En nou begin hy voel, dan moet ons maar saam met jou Johannesburg toe. As jy dan nie sonder ons wil weggaan nie. Dis die wat hy hom so aantrek. Maar ek het mos klaar besluit, ouma. Ek bly hier en ons praat nie weer oor. Wat sien jy dan nie, my kind? Opa sê, dis onskuld as jy hier bly en jou hele lewe gaan verby. Wat nou maar vir tant Saar. Haar olie het pa opgepas, so getrou as wat jy wil hê. En toe hy nou dood is, toe is haar hele lewe en haar beste kanse verby en nou sit sy. Maar ouma, jylle maak het baie moeilik vir my.
Ach, my kind, ons sal wel regkom. Die Here sal sorg. Maar jou oulede ma sal ons nooit vergewe as ons jou lewe so verwoes nie. Toe, gaan kyk nou of oupa nog nie wakker is nie. Dan wil hy 'n bietjie swart tee of iets hê om te drink. Moet jou nie bekommer nie, my kind. Daar sal wel uitkomste wees. Ma, slaap ma. Ek wil met ma praat. Slaap ma. En is jy so moet jou self sit en lag vanmôre? Ja, ek sit vir Rolf daar agter die kraal met die pere. En ek dink die rebellie die keer die Koos Moelman hier agter op Maatjies Vlei aankom die môre. Ag, is dit alweer die ou rebellie? En hy het twee wit bande, so 'n jong wit band daar te by hom die môre. Hier Harm Fourie se oulede pa was ook by gewees, ook aan Smit se kant gewees. We kom toe om ons per te kom kommandeer. Ek sê, hoe's jy dan weer so aan het dwale in die ou tyd vanmôre nas? We kom om ons per te kom kommandeer. Toe gaat staat oor die Gerry, gaat staat hy voor die staldeur. En hy sê, Christian de Wet sal hier die deur oopmaak en gaan niemand anders ter nie sê. Koos skree nog vir hom. Hy skree, ek sal sorg dat julle in die moeilikheid kom, want is regeringsbevel. Ja, ek staat my nog so iets voor. Ja, want ek sien hom gister. Toe ek saam met Rolf, toe ons daar by die dokterse plek was, toe sien ek hom daar sit. Vir wie? Koos Moelman. Ach, foei toch. Ek hoor Sali sê, hy is skoon opgevreet. Hulle kan glo niks meer vir hom doen nie. Ja, hy sal baie om te verantwoord as sy einde kom die dag. Ach nee, jy moet nie sleg praat nie. Wat help het toch? Jy hoor dan nou self hy is omtrent op sterwe. Maar ek praat mis geen sleg nie. Ek praat wat waar is. Waarom moet ek dan nou dat hy wil doodgaan, moet ek anders van hom praat, hè? Ek gaat maar kyk na die leiwater. Is me toch iets aan die groei probeer kry. Maar sit nou eers een bietjie. Jy kan ons nie nou uit in die warm son in nie. Jy voel nog skaarse voor beter, laat jy kan opkom uit die bed uit na die naargheid van vannacht. En nou wil jy alweer uit in die warmte in. Kan gaan so sit nie. Nou toe de. Vat die skorreltjie na, help jy my boontjie skerwe. Wat? Ek sê, help my boontjie skerwe, dan doen jy toch iets. Boontjie skerf, ek. Maar Nas. Oor kom jy by my aan met een steenseep en een bondel wasgoed. Maar ek vraag ons, wanneer laat jy my moet help? Of ek met die vloere gat wryf. En wat van al die kere, toe ek moes uit buiten toe op Maatjies Vlei om jou te gaan help. Toe jy die jong osse voor die ou ploegie moes inspan en ek my half stikkend moes val oor die polle en kluite agter die wille goed aan, oor jy niemand anderster gehad het om jou te help nie. En nou is boontjie skerwe skielik om buiswerk. Hey mama, hoe praat jy dan nou? Nee, wacht, moet nie huil nie. Ja, keilgen. Het was ook maar alles verniet geweest. Al die jaar is gesukkel. Toe,
Geef me die boontjes, laat ik voor jou helpen. Hoe kan jij zeggen dat het was als verniet naast? Hier zit ons in een lekker huis, ons sit te eten en te drinken. En ons kort niks. En die Heer het ons nog boonop wonderbaarlijk gezien met gezondheid voor ons jaren. Hoe kan jij dan nou zeggen dat het als verniet? En hoe moet die Heer nie na hand voel als hij ons zo hoor praat nie? Geef nou voor mij die boontjes, laat ik jou kan helpen. Nee, toe maar. Ek wil jou maar net een beetje hier uit die zon uitgehou het. Het is die wat ik jou gevraagd om mij te helpen. Het is net een paar goede jaren kon gehad het op maatjes vlee, zoals weer vooruit kon gekom het. Als ook die grond weer kon teruggekoop het van Jerry. Ach papa, wat helpt het toch om terug te denken? Ons leven goed hier. Ons is toch te oud om nou te beginnen denken aan sukkel. Met een paar goede jaren. Ja. Ik ga met maar die leiwater met die groente en sit. Is me toch iets aan die groei krijgen. Moord, Olivie. Moord om naast. Matthijs, waar val jij uit die blote uit? Nee, ik was sommer op pad voorbij het dorp toe met die room geweest, tante. De dag had ik ruim maar aan. Ergens op zoek naar die versie van ons, vlermeis. Ik zal haar vragen verkopen zijn of zo aangaan. Ze is al eeuwig bezig om die draad en die goeders te voeten. Was je daar boer bij omroevele, al dat weet hulle waar ze is? En Annikie is ook daar boer bij omroevele. Nee, maar dan vat ik maar gauw die trok in en ruim oor en gaan vaar daar, dankie, tante. Gaan we jou ma, Matthijs? Ach, nee, tante weet ons hoe gaat ma aan. Een dag beter, een dag slechter. Als hij moet weten, ik sta nou hier bij tante in gezelschap, zal ze zeker weer moet permissie gesê die gal krijgen. Ja, tante, ik ga maar spreken. Nee, kom Matthijs, kom, ik wil eerst met jou praten. Kom, zit nou. Jij is altijd aan die hardloop. Kom, zit nou eens een beetje. Die wereld zal niet vergaan nie, en jouw ma ook niet. Hey, eerlijkheid, Alifie. Laat ik jou nou maar rechtheid zeggen, Matthijs. Het is waar jouw ma jou niet wil laat los. Het is die wat zij al eeuwig die ziekte heeft. Zij ziet niet kans dat jij een vrouw moet vatten. Zij wil hee, jy moet altijd jouw hele leven lang, zoals een klein seentjie, moet jij aan haar vastblijven. En nou gebruik sy die naagheid daarvoor. Liefie. Ek wil jou nog iets regheid sê, Matthijs. Een dag is een dag. Sy jy haar moet laat opgooi, tot sy klaar is. Tot sy al die naagheid uit haar lijf uit het. Anders kom jy nooit los van haar roksbanden nie. Met permissie gesê. Man, ma is dan so goeie mens, tante. Wat tante sê, daarom nie mooi. Nee, mooi is het zeker niet, mijn kind. Maar jij moet je ook even verbeel dat waar altijd mooi is, nie. Ik heb maar een onnozele ou kop op mijn lijf. Maar één ding weet ik daarom. Die een wat achter waar aan loopt, komt niet bij mooi uit, nie. Die zeker. En toe kom, ik ga vir jou een beetje koffie inskink. Daar is lekker beskuit ook wat Annikie gemaakt het. Nee, dankie, tante. Ek sal maar moet aangaan. Ma sal begin te wonder waar. Ek bedoel, ek sal maar seker moet aangaan, tante. Tot ziens, tante. Goed of ondaas, tante. Tot ziens, Matthijs. Voor toch, stomme mens.